gaan uitvind. Een van ons werknemers het vanoggend aangekom en ons vermoed hy is onder die invloed van drank. Ek wil net weet, omdat ons nie in ons beleidende kontrakte enige iets het om alkoholtoets te doen vir ons werkers nie. Mag ek dit steeds doen om hom te toets? Wat sê jy, Jaco? Ja, so die algemene reël is of jy het nou kontrak het of nie, dat jy iemand mag toets vir alkohol nie, is dat as die werknemer nie toestem tot dit nie, kan jy hom nie toets nie. So eenvoudig soos dit. Die enigste verskil... Kontrak of nie kontrak? Nee, kontrak of nie kontrak nie, jy kan hom nie forceer om dit te doen. Maar kontrak kon voorsiening maak dat hy instem. Correct. Maar die feit is, jy kan nie 'n naald in hom gaan indruk nie. Correct. Of om in 'n ding laat blaas nie, as hy nie wil blaas nie. Correct, ja. So maak die kontrak voorsiening dat hy instem. Okay. As hy nie wil blaas nie, gaan hy nie blaas nie, kan hom nie forceer nie. Die enigste verskil is, as jy dit wel in 'n beleid of 'n kontrak vervat het, en hy het toegestem in die kontrak, en hy weier nou, dan is dit die aard van die saak 'n ander wangedrag en dat hy weier om 'n wettige instruksie uit te voer. So dan kan iemand daarvan aankla. Jy kan natuurlik ook dan as hy weier om te blaas, dit net sy simptome observeer. Weet, dronkenskap is gewoonlik redelik duidelik, rooi oë, weet, die sy spraak wat aangetas is, weet, onpas op die voete. Dit sê hy 'n gereelde drinker is, ja. So jy kan daai simptome weet gebruik, maar dit is nie dit is so maklik om net op grond van dit te iemand te oortuig dat op oorwegig waarskynlik hierdie ou onder die invloed van drank was nie, maar daar's ook nou grade van dit. Want die toets sal wees, is die persoon so onder die invloed dat hy nie sy werk kan doen nie. Is hy 'n veiligheidsrisiko? Weet, en dit gaan nou ook afhang van die omstandighede, wat is sy tipe werk? Dis werk met masjiene, werk op 'n hyskraan, bestuur hy 'n lorry, was hy werk in die kantoor. So daar's 'n klomp omstandighede wat in ag geneem sal word wat die impak van sy wangedrag sal beïnvloed. So, hierdie werkgewer, die eerste ding is stem jy in of stem jy nie in. As jy nie instem nie, as hy of sy nie instem nie, dan is dit relatief komplekse proses wat dan volg. Korrek. En jy het nie baie tyd om jy waarnemings te maak nie. Daar's 'n window of opportunity wat jy nou moet hierdie goed doen. Jy kan dit teen die tyd dat die e-mail hier by ons uitkom is dit verby. Ja. Ja, kan so, ek wag tot môre om te besluit? Nee, jy moet dit redelik vinnig doen. En die aard van die saak is as 'n persoon onder die invloed is van drank of dwelms en hy daag by die werksplek op, moet jy hom verwyder van die werksplek af, want die wet op beroepsveiligheid vereis dat jy 'n veilige werksplek moet skep. En 'n ou wat met gevaarlike masjinerie nie werk en hy's dronk, skep nie 'n veilige werksplek. En dit op grond van jou waarneming. Net op grond van jou waarneming. Net van jou waarneming jy die reg om daai te maak. Ja. Ja, jy kan hom nie toets nie, maar jy kan op grond van jou waarneming kan jy doen. Kan jy hom verwyder, jy het 'n plig om dit te doen. Ja. Nou, ek het 'n maatskappy, dit is redelik 'n klein maatskappy en ek het tans 4 werkers wat vir my werk. Ons is tans in 'n groot finansiële krossing en ek weet dan nie, moet ek my werkers retrench en daarvan sê nie, likwideer ek my maatskappy of wat eintlik om te doen nie. Wel, as jy nou, jy is in die moeilikheid, jy het nie geld nie, as jy retrench, is daar alderai verwagtinge, of jy kan dit nou, jy kan dit likwideer, wat maak jy? Die korrekte ding in termen van die wet op arbeidsverhouding is natuurlijk om hulle af te le, met hulle te konsulteer, te sê, as dit 'n financiële probleem is, kan jy nie aanhou nie en hulle af te le. Maar soos jy dan terecht sê, dan is daar 'n pakket wat betaal moet word, en afhangend van hoeveel jare diens hulle het, kan dit nog 'n substantiële bedrag word. As die besigheid nie geld het om my afleggingspakkette te betaal nie, en daar is nie bates in die maatskappy nie, gaan dit moeilik wees om die werknemer vir hom het uit om af te dwing daai betaling. So hulle gaan gaan CCMA toe gaan, en eventueel as hulle toekenning kry en die biljoendag op, en daar is nie bates nie, gaan hulle dit nie uitgevoer kan kry nie. Maar daar is natuurlik moontlike ander gevolge van persoonlik kan spreek van direkteure en sulke tipe goed, maar ons het nie daai detail om reg te weet wat daar sou aangaan nie. Indien die besigheid sou likwideer en hulle word afgelei as gevolg van die likwidasie, sou daar eis nog steeds daar wees vir die afleggingspakkette, maar die aard van die saak sou dit nou teen die boedel gaan lê. En as dan nie, en hulle gaan 'n preferente of 'n voorkeur eis hê vir 'n gedeelte van hulle geld, maar as dan nie geld is in die boedel nie, as dan nie bates is, as nie betaalbaar nie, gaan hulle daai eisen wat afgedwing kan word nie. Dit gaan teen die boedel lê, maar daar gaan niks. Rondom die aanspreeklikheid van direkteure, as jy die proses volg, ja, en daar is geld verskuldig aan die werknemers en daar is 'n eis. Is daar enige aanspreeklikheid van die direkteure? Dis baie onwaarskynlik, tensy hulle gaan kan bewys die direkteur het roekeloos getreid en dis hoekom hulle in hierdie posisie is. So ja, dis baie onwaarskynlik, maar dis maatskappye reg is 'n baie komplekse situasie, maar dis baie onwaarskynlik. Goeiedag, ek het 'n 7-11 brief gekry vanaf die CCMA. 'n Voormalige werker reken hy is onregverdig ontslaan en die probleem is dat ek geen rekords van hierdie werker het nie, aangesien die proses meer as 2 jaar gelede gebeur het.
Ek het geen dokumentasie nie, nie eers 'n ID-dokument van hierdie persoon nie. Kan julle my dalk help? Dankie. Okay, Jackie. Persoon is ontslaan, het ek reg gehoor? Ontslaan, 2 jaar terug. Die 7-Eleven, verduidelik net, wat se ding is dit? So die 7-Eleven is 'n verwysingsvorm van die CCMA wat werknemers gebruik om dispuutverwys, CCMA toe. So in hierdie geval, die werknemer dispuutverwys vir konsiliasie, omdat hy ontslaan is, onbillik volgens hom, 2 jaar terug. Die moeilikheid wat die werknemer het hierso, is dat in terme van die wet het hy 30 dae na sy ontslagdatum om 'n saak te verwys na die CCMA toe. Hierdie is 2 jaar terug. En die rede vir daai tydperk is juis om hierdie tipe situasie te vermoed waar getuies wegraak, rekords raak weg, weet is onbillik teenoor die werkgewer om te verwag dat hy daai goed nog moet hê. Want hoe langer dit terug is, hoe moeiliker raak dit om jou saak te bewys. So gevolglik, omdat hierdie werknemer 2 jaar gevat het, gaan hy moet 'n aansoek bring vir kondonasie by die CCMA. So dis wat geopper sal moet word by die konsiliasie. Dit sê hier is geen aansoek vir kondonasie nie, en die werknemer gaan dan moet aandui een hoekom hy laat is. Hy gaan baie goeie redes moet gee hoekom hy 2 jaar laat is met sy verwysing. En hy gaan ook moet aandui wat sy vooruitsigte op sukses hy het. So hy gaan die meriete in sy stukke moet sit in sy kondonasie aansoek. En as hy nie 'n goeie rede het hoekom hy laat is nie, of goeie meriete op sukses kan aandui nie, sal kondonasie geweier word. En die saak sal glad nie verder gaan nie. Vanuit die werknemershoek, wat beteken aansoek doen vir kondonasie? En ek belangrik vir die werkgewer om dit ook te verstaan. Okay. So wat dit basies beteken is, weer eens in terme van die reël sal hy moet op papier vir die CCMA verduidelik hoekom hy laat is en hoekom hy laat is en hoekom sê hy is onbillik ontslaan. En basies wat die doel daarvan is, hy vra om verskoning vir die feit dat hy laat is. Hy vra dat dit verskoon moet word, en ten spyte van die feit dat hy laat is, moet hulle sy saak aanhoor. Dit is eintlik 'n verskoning omdat hy die reëls verbreek het. Maar daar was al gevalle wat ouens met selfs langer tydperk kondonasie gekry het in relatief belaglike omstandighede. Dit gebeur en wel. En dan is dit maar 'n kommissaris wat op eie beweging en sy wens, dan doen hy dit maar. Dit gebeur wel. So sê kommissaris is ook maar mense, maar dis nie korrek in law noodwendig tot daar wat kom is. So dit en korrek, en natuurlik kan so besluit kan op hersiening geneem word arbeidshof toe. En dis 'n arbeidshofsaak. Korrek. Ja. Hoi, ek het 2 personele wat buite die maatskappy ek beklei het waarop kliënte inkom. Dit was na werksure. Kan ek hulle aankla? Moet ons 'n verhoor hou? Wat kan ek doen in die geval? Wat sê jy, Jaco? So as dit deel weer met 'n geval van werknemer wat na ure buite 'n werksplek beklei. So weer eens gaan ons moet bepaal wat die omstandighede was. Indien die geveg 'n oorspoel was van 'n insident in die werksplek, gaan ons weer moet kyk of daar 'n nexus is, 'n verband kan teruggetrek kan word tussen die bekleierery en 'n insident in die werksplek. Die werkgewer het heeltemal geregtig om hulle aan te kla van aanranding. Indien dit nie handel oor 'n insident in die werksplek nie, kan 'n mens nog steeds kyk na die feit dat dit buite die perseel van die werkgewer gebeur het waar kliënte inkom. Indien die werknemer byvoorbeeld nou die klering vanuit wat hulle identifiseer as werknemers en die publiek sien dit, bring dit die naam van die werknemer in gedrang. So dan kan jy hulle daarvan aankla ten minste om te sê jy stel my maatskappy in 'n slegte lig deur hierso voor ons hek te staan en beklei in jou werkklere. Almal kan sien jy werk vir my. Dit bring my naam in 'n slegte lig. Se gevolg gaan ek jou daarvan aankla. So dit gaan afhang van die rede en die omstandighede. Hoi, ek het 'n personeel wat 'n welder is. Ek het hom al 'n paar keer gevra of hy 'n rooi seël het en hy het gesê hy het een. En later het hy na my toe gekom en gesê dat hy glad nie een het nie. Kan ek hom nou net afdank of wat moet ek doen vorentoe? Wat is 'n rooi seël, Jaco? So 'n rooi seël is basies net 'n bewys dat die persoon 'n gekwalifiseerde ambagsman is. So hy het deur sy ambag gegaan en hy die ambagstoetse gaan skryf en hy is gekwalifiseer as 'n welder in hierdie geval. Dit gebeur nogal dat werknemers hulle kwalifikasies bietjie puff, soos ons dit noem. Baie dienskontrakte sal voorsiening maak om te sê dat jy garandeer of jy waarborg dat die inligting wat jy ons openbaar het ten opsigte van wie jy is en wat jou kwalifikasies is korrek en waar. En dat ons op grond daarvan aanstel.
Maar dit is nie 'n vereiste dat die kontrak hoef te wees nie. Die punt van die saak is hierdie persoon het 'n oneerlike daad gepleeg. Hy het gelieg vir sy werkgewer met sy onderhoud en op grond van daai leen het hy die werkgewer beweeg om hom aan te stel. As dit nie vir die leen was nie, het hy 'n rooi seël het nie, sou die werkgewer hom nie aangestel het nie. En gevolglik moet hy aangekla word van oneerlikheid en hy sal in alle waarskynlikheid afgedank word. En dit sal 'n in alle waarskynlikheid 'n regverdige afdanking is, 'n billike ontslag. Ja, goeie hierdie persoon sê dat hulle het 'n werker wat leierskap by hulle doen. Maar die leierskap is nie geregistreer by 'n SETA nie. Is dit moontlik? Dit is moontlik. Jy kry dit by leierskap, ja. Jy kan dit leierskap sonder dat dit. Wat is 'n leierskap wat nie by 'n SETA geregistreer is? Jy kry twee tipes leierskappe. Een wat by 'n SETA geregistreer word, gewoonlik befonds deur die SETA. Oh, ja. Of jy kan een kry wat deur die werkgewer self befonds word. Okay. Hy is al 8 jaar daar en hy het ook nog nie een of ander sertifikaat gekry nie. En nou sê die werkgewer, dis nou moeg vir my om nou loop. Hy presteer nie. Hulle wil hom wegkry daar. Is 'n relatief moeilike vraag om te antwoord. Uit hoofde van die feit, ons nie reg vir die konteks is nie, wat se kontrak is met die persoon gesluit? Ja. Is hy op 'n vaste termyn kontrak aangestel wat sê dat jy aangestel is vir solank jy op die leierskap is, of jy moet die leierskap voltooi in 'n sekere periode, het hy kontrak nou al verval en hulle het hom laat aanhou werk na dit, wat beteken hy is 'n permanente werknemer. So dit is baie moeilik om regtig 'n antwoord te gee. Indien hy op 'n vaste termyn kontrak was, wat gesê het jy word aangestel vir 'n periode van 5 jaar, 6 jaar om leierskap te voltooi en aan die einde van die periode verval jou kontrak, is dit die einde van die kontrak, mits hulle hom nie toegelaat om langer te werk nie. As hulle hom toegelaat het om langer te werk na die verstryking van sy vaste termyn kontrak, is hy nou 'n permanente werknemer. En hulle sal 'n grond moet kry dan eerder operationeel of op een van die wangedrag om van hom ontslae te raak, so, maar hulle kan hom net laat gaan nie. So dit hang af van wat die papierwerk sê. Dit kan ook wees dat so ou het nou nie sy kwalifikasie nie, maar hy's 'n goeie werker. Maak dit nog meer kompleks. Korrek. So dat sou sê ons weet nie wat die konteks is nie, ons weet nie wat die ooreenkoms is tussen hulle nie. Daar's verskeie scenario's. Die werknemer was beseer aan diens fisiese werk verrig. As gevolg daarvan het die werkgewer die persoon geakkommodeer vir 6 maande. Daarna kom die werknemer terug met 'n dokter sertifikaat wat sê hy is nou geskik om na sy vorige pos terug te keer. Maar hy wil nie. Hy geniet sy nuwe job nou meer. Okay. Nou wat nou? kom ons deel net met die eerste gedeelte van hoekom hy in 'n alternatiewe pos is. So omdat hy besering aan diens gehad het of beseer is, en is siekte toestand of besering het nou wat hom verhoed het om sy oorspronklike werk te verrig. Was daar 'n verpligting op die werkgewer om hom te akkommodeer so ver moontlik in 'n alternatiewe pos, as 'n alternatiewe pos is, totdat sy besering nou herstel het, en ons neem nou aan sy besering sou herstel het. Dit blyk dit my dat die werkgewer wel daai verpligting nagekom het en hom oorgeplaas het na 'n pos toe wat ander verantwoordelikhede wat hy kan doen met sy besering. Die feit dat hy nou gesond is, gee hom nie die reg om te sê ek weier om terug te gaan na my vorige pos toe nie. Die alternatief wat die werkgewer vir hom geskep het was 'n vergunning as gevolg van sy besering om hom toe te laat om aan te hou werk en sy werkomstandighede aan te pas terwyl hy herstel. So hy is doodnoodvoudig besig om 'n wettige instruksie te versuim. Hy het nie 'n keuse nie, hy kan nie nee sê nie. Dis hulle kan hom aankla van insubordinasie. Met 'n baie ernstige wangedrag is veral as hy aanhou om te weier. En dit is 'n ontslagbare wangedrag. Wanneer hou 'n ou aan om te weier? Letterlik as hy aanhou nee sê. Maar as hy nou 10 voor 10 nee sê en hy sê oor 10 voor 11 weer nee, is dit lank genoeg uit mekaar uit? Gaan 'n paar keer. Ja, dit is lank genoeg uit mekaar uit. Ons nou weet veral hulle praat van vinnige werkgewer gaan vir hom vinnig. Ja, gaan vir hom vinnig ons aan. Hulle praat van die Engels praat van gross insubordination, van constant and persistent refusal to comply with an instruction. En die spasie tussen die twee hoef nie te lank te wees. Dit hoef nie te lank te wees nie. Die werkgewer raak nou 'n bietjie ongeduldig, nê. Want grobe disrespek of gross insubordination is 'n baie ernstige wangedrag. En as jy konstant weier en aanhoudend weier om instruksie uit te voer, is dit gronde vir ontslag. Die punt wat jy opper dat in 'n besering is daar 'n verpligting op die werkgewer om die werknemer
in 'n alternatiewe posisie aan te wend terwyl hy herstel. Dit beteken dan moet een wees. Betwoorde dat jou werk is fisies, jy is een ou wat in die diens is, werkgewer se diens is, jou rol is om slote te grawe. Daar is nie 'n ander werk nie, dis jou werk. Dis korrek, dis wat nie, doen jy in daai tyd? Dis nie 'n absolute verpligting op die werkgewer nie. Maar wat doen jy met daai werknemer? Hy is nou 6 maande af, dan is maar siek verlof. Dan sit maar siek verlof. Ja, maar dit gaan ook onbetaal word op 'n stadium as hy nie om kan akkommodeer nie. En onthou, omdat hierdie 'n besering aan diens is, sal hy kan eis van die ongevalle kommissaris af vir die besering aan diens. So daar is bepaling vir dit wat hom sal help vir daai periode. Goeiedag, ek wil graag uitvind, ons het iemand by ons aangestel laas jaar Augustus maand en het was in haar kontrak gesê dat sy haar seun elke 3 maande kan dokter toe vat, maar vanaf ons haar aangestel het, is sy die heeltyd afwesig en nie by die werk nie. Haar rede is net of haar kind of haar gesondheid. As sy nie daar is nie, word daar geen invoices gestuur nie wat vir ons in 'n baie moeilike situasie plaas. Wat is die proses wat gevolg moet word met hierdie werknemer? Die werkgewer sê die persoon is in 'n belangrike pos aangestel, maar ek wil net daarmee handel dat alle poste is belangrik. As ek jou aanstel, is dit omdat ek jou nodig het. En ek wil jou hier hê. Maak jy ook hoe hoog jy in die food chain is nie? Jy moet hier wees. Dit is korrek, maar die feit dat dit 'n sleutelposisie is, maak die aard van die saak, die gevolg van die wangedrag van die werknemer meer ernstig vir die werkgewer. Maar jy sê dit om al reg. Maak jy saak wat vlakke werknemer op aangestel word, en jy het 'n kontraktuele verhouding met jou werkgewer, ek sal my dienste tender, ek sal by die werk wees, en jy sal betaal vir my werk. Dit is jou verpligting om by die werk te wees, en jou dienste te tender. Ongeag van op wat sy vlakkie is. So kom ons deel met die scenario op sigself. Daar's 2 dele tot dit. Een, dat die persoon baie gereeld af is om na haar kind te kyk wat siek is, alternatiefelik gereeld af is omdat sy siek is. So kom ons deel met die kind wat siek is, gedeelte eerste. So 'n werknemer het in terme van die wet 3 dae jaar vir gesinsverantwoordelikheidsverlof om te kyk na 'n siek kind. Dis wat 'n werkgewer moet betaal. Indien 'n werkgewer om meer wil gee om te gaan kyk na 'n siek kind, is dit sy prerogatief, maar dit behoort onbetaalde verlof te wees. Maar daar is geen verpligting op die werkgewer om dit te doen nie. En ek verstaan nou in terme van hierdie kontrak het gesê, kan elke 3 maande mag die persoon sy kind dokter toe vat, maar dit blyk my dit word heeltemal misbruik hierso, want die persoon, as ek verstaan, was nou 2 weke of so iets afwesig gewees. En dis eenvoudig afwesigheid. Ek kan nou nie aflei of die persoon aansoek gedoen het vir verlof in daai periode en of sy doodgewoon weggebly het nie. Maar kom ons neem aan sy het aansoek gedoen vir verlof. Dan is dit tot op hierdie stadium gekondoneer deur die werkgewer. Maar daar's niks vir die werkgewer stop om te sê maar ek gaan nie jou verlof goedkeur nie. Jy is 'n sleutel persoon, ons het jou nodig hierso, ons invoices gaan nie uit as jy nie hierso is nie, so gevolglik weier ek jou verlof, is my prerogatief. As die persoon dan doodgewoon wegbly, wangedrag, dis afwesigheid sonder verlof en die klaam daarvan aan. En dan van die siek wees van die persoon, weet ek nou nie of hy doktersbriewe ingedien het nie, maar as jy 'n patroon begin optel van 'n persoon wat die hele tyd afwesig is op 'n maandag of 'n vrydag of gereeld net eenvoudig siek is, met of sonder doktersbriewe, kan jy begin om die persoon aan te kla van misbruik van siek verlof. Maar jy kan begin om daai doktersbriewe aan te vat. Want 'n doktersbrief per definisie is wat ons noem hoorsê getuienis. Met ander woorde, die outeur van die dokument is nie wat die dokter is nie daar om te getuig daaroor nie. So ek hoef dit nie te aanvaar nie. En baie keer kry jy doktersbriewe wat doeteenvoudig sê ek is deur die persoon ingelig dat hy nie geskik is vir werk nie. Daai goed dra nie vreeslik baie waarde bewyswaarde sê die arbeidshof vir ons nie. Die dokter moet daai persoon ondersoek en sê hy is nie geskik om sy werk te verrig nie. Die feit dat jy verkoue het bijvoorbeeld beteken nie jy is ongeskik om jou werk te verrig nie. You must be unfit to perform work. So jy kan daai goed challenge en jy kan as jy 'n patroon het kan begin sien van misbruik van siek verlof, kan jy die werknemer aankla van dit. 'N dokter wat sê jy is nie geskik vir werk nie. Daar is bedrog wat plaasvind. Daar is siek sertifikate wat uitgereik word wat nie geregverdig is. Ja, as die werkgewer dit ontmoet, hoe daag jy dit uit? Hoe challenge jy dit? Baie, jy sê dit eenvoudig vir die werknemer, ek aanvaar nie jou doktersbrief nie. Jy is hier die outeur hiervan, jy hoor sy getuienis en roep maar jou dokter om te kom getuig en kyk of hy kom. Ons kry dit gereeld dat doktersbriewe gekoop word. Jy kry 'n doktersbrief vir R50. En dan kom jy nie werk toe nie. Nou, hierdie proses wat jy nou verduidelik, klink vir my 'n bietjie omslagtig. 'N werkgewer neem iemand in diens met die doel om vir jou werk te verrig.
En dis omdat jy die persoon nodig het en nou sukkel jy met hierdie werknemer wat nou baie afwesig is en soms vir twyfelagtige redes. Ja. Maar ek lei af, dis 'n bietjie van 'n tydsame proses om van die ou ontslag te raak wat vreeslik frustrerend is. Ja, uit die aard van die saak, enige ontslag het 'n proses wat gevolg moet word. En omdat dit vir my klink of wat hierdie optrede half gekondoneer is, gaan jy nou van vooraf moet begin met jou progressiewe dissipline en waarskuwings in plek kry en dan die persoon op een verhoor sit as hy aanhou met sy optrede en dan ontslaan. So dit lyk my, as jy jou aanstel, moet hy nie siek lyk nie. Hy moet nie siek lyk nie. Nee, of die potensiaal om siek te lyk nie. Hierdie maatskappy het 'n kleuterskool onderwyseres in diens geneem. Sy word gediagnoseer met kanker. Sy gaan op 6 maande onbetaalde verlof vir behandeling. Maar toe sy terugkeer, toe bestaan die pos nie meer nie. Daar is nie meer 'n graad een pos vir die bepaalde persoon toe sy terugkeer nie. Wat is die posisie wat het daar in plaas? Okay. Toe sy weg en het sy pos, sy kom terug, sy het nie meer pos nie. Die werkgewer is, dit is, die feit is, sy het nie meer die pos nie. Nou wat nou? Ek maak nie aanname, hy het iemand anders aangestel in haar pos. Nee, ek dink nie ons kan die aanname maak nie. Die feit is, daar is niemand in die pos nie. Die pos is afgeskaf. Die werkgewer het tydens haar afwesigheid, kom ons maak daai aan hom, tydens haar afwesigheid tot die slotsom gekom, het nie meer die pos nodig nie. Ok, wel, as die pos oorbodig geraak het in haar afwesigheid, gaan hy doodnevoudige afleggingsproses moet volg. En sy operationeel het ek nie meer die pos nie, jy is oorbodig en ek gaan jou moet aflei. Maar hy kon nou nie met haar konsulteer ten tye van die afskaffing van die pos nie. Hy sal het op hierdie stadium moet begin deur die proses gaan. Na die tyd doen. Correct. Hy kan nie net vir sê die pos is nie meer beskikbaar en sorry, daar gaan jy nie. Hy moet die proses volg in terme van die wet.